thank mm -hmm. tweede dag baie welkom by 'n mosaïek oordeenking. Ons leef ons self in die storie van die Emous ingangers in en uh, ons kyk na die rol van stories in ons lewe. Ons lewe neem 'n storievorm aan. Dis nie die aard van ons lewens. Ons deel geduire, goed wat met ons gebeur het. Ons bring dit in verband met mekaar oor 'n tydperk. Ons sien 'n storielyn, ons kry betekenis daai uit. Ons verstaan onsself beter deur die stories wat ons vir onsself vertel en wat ons vir ander vertel. En daar is 'n diep behoefte in elkeen van ons om ons storie te deel en die stories van ons lewe te deel. Een van die groot digters van ons tyd het gesê: "O die pyn van 'n storie wat nooit vertel is nie." Nek het dit gesien. Herskry gelede het ek by 'n vriend gaan kuier. Hy bly in 'n informele nedersetting en hy aand net voor het ons slaap sê hy vir my. Baie dankie vir my besoek. Hy het nog nooit iemand gehad wat by sy huis kom slaap het nie. Dit's klein en daar is nie eintlik plek nie. En hy sê baie dankie dat hy met my kan praat en dat hy vir my sy storie kan vertel. Ek het nie baie nee te gesê. Ek's arm en baie mense dink as jy arm is, dan wil jy net altyd iets hê by iemand anders. So, en, en mense sien jou nie raak nie. Hulle ignoreer jou. Hulle slaag geen ag op jou nie. Dink jy het niks waardevols om te sê of om by te dra nie. Hy sê dankie dat ek my storie kom vertel vir jou. Dit het my diep getref. Ek was half ontwrig geweest daareer dat hy so dankbaar was aan dat dit soveel vir hom kon beteken om net woorde te gee aan sy lewe, aan sy ervaring. Ek het dit gesien erik gelede toe 'n ma my kon vertel dat haar dogter nou in Londen bly en dat sy haar dogter kon besoek. En uh, dit was my vreemd geweest dat sy dit doen, dit kos baie en um, ek dink hulle probeer geld bymekaar maak en een van die redes hoekom my dogter gaan werk het in Londen was hy's om geld bymekaar te maak. Maar sy het gesê sy het 'n dringende behoefte. Sy het gespaar, maar sy is bereid om na nou haar spaargeld te vat vir 'n Maakaartjie te koop dat haar ma kan besoek. En ek vra nou hoekom die dringendheid? Sy sê sy my dogter het gesê, I need a witness to my life. Dit net nodig dat Mamad kom kyk. Waar bly ek? Waar koop ek my kos? Wie is my vriende? Hoe leef ek? Ek moet deel die gebeure van my lewe en wat besig is om met my te gebeur. Anders begin my lewe nie meer baie sin maak nie. Dis 'n diep behoefte in ons en dit is wat Jesus ook doen hy hy draai na twee mense toe wat ons nie hulle goed ken nie en ons weet nie hulle hoekom is hulle in die groot storie van die huilse gebeure nie want hulle was nie hulle het nie 'n belangrike aandeel daarin gehad nie maar Jesus besoek hulle na sy opstanding en dan praat hy met hulle en hy sien hulle is mismoedig en hy vra hy vir hulle watter woorde is dit is dit wat julle met mekaar loop en wissel en waarom is julle bedroef hy weet presies waaroor dit gaan Hy het eintlik nie nodig om te luister nie. In die rede hoekom hy dit vra, is nie vir sy eie ontwil nie. Hy vra dit vir hulle onthaalwe. Hierdie vraag help hulle om te reflekteer oor hulle lewe, om te dink en te kyk na die goed wat met my gebeur het. Dis een van die eerste groot belangrike goed wat jy moet doen en dis iets wat ons moet leer om te kan doen. Want sonder dit Kan jy nie die gebeure van jou lewe bymekaar uitbring nie? Kan jy nie kyk na jou lewe in 'n storievorm nie? En en dis waarna toe hy hulle uitnooi. In uh, in die 6de eeu het Sint Victor van Hugo gesê, daar's drie boeke wat jy moet leer om te lees. Hy sê die Heilige Skrif, die boek van die skrif, hy sê die boek van die natuur en die boek van jou ervaring. Hy sê want dit is twee plekke waar jy God se stem sal hoor en uitvind dat God met jou praat. Leer om te luister na jou ervaring, om te kyk na jou ervaring. Maar dan moet jy dit verder vat. Jy moet woorde gee. Jy moet dit vertel. Jy moet dit sê. En dit is wat Jesus hierdie twee onbekende disippels na toe uitnooi. Gee woorde praat oor jou ervaring. Daar is iets groots wat met jou gebeur as jy dit doen. En daar gebeur iets groots met hierdie twee disipelstole dit doen. Jy weet, baie keer net om na jouself te luister. In hierdie week praat ek met iemand en terwyl hy my vertel, toe sê ek, oh, "Ek is al maar so selfsugtig om so te dink en so te praat en dit te wil hê." Sien, nie noodwendig nie, ek het nie beoordeel of geëvalueer wat dit is of dit goed of sleg is wat jy sê nie dit is hoe dit is maar wanneer jy dit sê hoor jy jouself jy reflekteer oor dit wat jy sê want dit vorm ook wie jy dink jy is en jy kom agter wat is die storielyn so ek het 'n vriend wat dikwels vir my vra en sê as ek klaar met hom gepraat het so is dit jou storie is dit die storie wat jy jouself vertel in dukwels slaand haar die opmerking my voor die kop om te dink ja wat is ek besig om myself te vertel uit die gebeure van my lewe en dit is wat uiteindelik met hierdie disippels gebeur net hierdie proses hierdie pad wat hulle stap lei uiteindelik na 'n totaal nuwe storie toe en is wat met ons kan gebeur. Dis nie so seer dit wat met jou gebeur nie as dit is wat jy jouself vertel van dit wat gebeur. Die storie wat jy opmaak oor dit wat met jou gebeur. En dis die uitnodiging wat Jesus vir sy disippels rig. Kom ons doen 'n gebed saam. Here ons dankie vir die lewe wat U vir ons gegee het. En ons dankie vir die unieke pad wat elkeen van ons stap. Met alles wat met ons gebeur, wat ons pad laat ons kom. Help ons Here om te kyk en agter te kom hoe ons gebeure by mekaar sit. Wat die storie is wat ons ons self vertel en help ons om die moed ook te kan hê om hierdie storie te deel. En dankie dat ons kan weet jy luister altyd na ons storie. In Jesus se naam. Amen.